Mijn naam is Piet Leroux en ik sta hier op die terrein van wat in augustus die Sakeliga Kragdag Alternatieve Energie en Selfstandigheids Expo gaan wees. Het is een lang naam vir een baie belangrike expo. Dit is die plek waar een mens saam met ander mense meer selfstandig en voorspoedig word te midden van staatsverval. Sakeliga is die hoofborg al vir een paar jaar van die expo wat jullie elke jaar reel vir 13, 14, 15 jaar al, hap jy? Ja, so het in 2008 ontstaan nadat ons die eerste ronde van beerdkrag gehad het in Suid-Afrika en van daaraf het dit net elke jaar gegroei en is hierdie jaar is dit die 14de jaar. En Sakeliga borg dit omdat dit ondernemings en mense toerus om meer selfstandig en meer voortspoedige mense in hulle gemeenskappe te wees. By verlede jaar se expo het amper 600 ondernemings by die expo uitgestap. Met die bespreking sover lyk het asof ons daai syfer aansienlik gaan oortref. Verlede jaar het ons ook 31.000 besoekers gehad wat die expo bygewoon het, maar met die ekstra dag wat 'n vakansiedag is wat hierdie jaar bykom, verwag ons eintlik dat daai syfer aansienlik oortref gaan word en sien ons dit ook in die entoesiasme wat ons nou reeds in die media beleef. Ons kragtig terrein is omtrent 6 hektaar groot. Tema uitstallers, verversings, snuffelmark, junior entrepreneurs, opvoedkunde, veiligheid, buitelugkragtoerusting, kampering en dan het ons natuurlijk ook een groot landbouwafdeling wat ons reeds die grootste landbouwexpo in Gauteng maak. Behalwe vir die uitstallings het ons ook baie activiteitsareas. Ons het een arena met perrevertonings en hondevertonings, hommeltuie, ons het een buitelugkragtoerusting area waar daar so kettingsaag demonstrasies is en dan het ons veering waar daar aanbiedings is oor die verskillende vee rasse. As die donker jou pla, die gebrek aan energie, die misdaad, infrastruktuurprobleme en allerhande dinge wat 'n ongunstige saakomgewing en moeilike omstandighede in Suid-Afrika veroorsaak. Kom kragtig toe, vind saam met 'n paar ander mense oplossings. Hier is mense wat mekaar wil help om meer selfstandig en meer voorspoedig te wees. Die heggelde vir kragdag is R100 per volwassene. Vir kinders tot en met 18-jarige ouderdom is dit heeltemal gratis. Maar bespreek jou kaartjie nou en kry 50% afslag. Met ander woorde, vir die R50 wat jy betaal vir jou kaartjie, kan jy kragdag bywoon, maar jy kan dit ook bywoon vir al 4 dae van kragdag. As jy nog nie hier was nie, dan is vir jou die geleentheid om saam met duisende ander mense meer selfstandig en voorspoedig te word. Waar? Van 9 tot 12 Augustus by Sakeliga Kragdag. Die expo van die jaar.